Goeiedag almal, eintlik goeienaand. My naam is Ria Scheepers. Ek is nou 67, Desember sal ek 68 wees. Ek het 'n baie moeilike lewe agter die rug. Maar ek het nie heeldag daaroor gekla nie, want hierdie een wat nou vir my die video neem, is my seun. Hy is cerebraal gestrem en hierdie jaar word hy, eintlik nou April, word hy 41 jaar oud. En hy het net een hand om daai video te neem. En daarom het hy soveel dankbaarheid en daarom het ek ook dankbaarheid. En ek moet dit nou bewys en betoon. My man is onlangs oorlede, nadat hy 5 jaar baie siek was en verlam was, en ek het 'n moeilike tyd gehad. Ek het deur heup- en rugoperasies gegaan en 'n hartprobleem opgetel. Maar ek het besluit, niks gaan my stik nie. Ek gaan voortgaan en ek gaan 'n nuwe lewe vir myself bou en ek wil blom. Maar ek het 'n baie groot probleem ontwikkel in die tyd, want ek het in 'n groef verval gesê, ag, laat ek maar vet wees. Waarvoor lewe ek nou eintlik? Ek het al 'n bietjie gewig verloor omdat ek getreur het en omdat ek swaar gekry het, maar ek weet as ek begin gelukkig raak, dan gaan ek sy emosionele vreter, onthou dit. En as ek honger raak, dan gryp ek alles. So, dit mag nie meer gebeur nie. Dis nou uit my lewe uit. Maar ek het besluit om 'n challenge aan te gaan. En ek is so gemotiveer deur hierdie mense van Tenaz. Die motivering wat hulle my gegee het, moedig my so aan dat ek in my hart so gelukkig is. En weet julle wat? Ek wil mooi lyk en goed lyk vir myself, dat ek kan in myself gelukkig wees, sodat ek 'n ander ook kan inspireer en gelukkig maak. En dat ek ook kan gesond lewe, want ek het 'n kind om voor te lewe. Ek moet nog 'n hele entjie gaan om na hom om te sien. Want wat gaan 'n cerebraal gestremde seun sonder sy ma maak? Dis nie 'n lekker vraag daar nie, en dis nie 'n goeie antwoord wat ek vir jou kan gee nie. Dis iets waaroor ek wonder. Maar nou ek het besluit, ek gaan maar word. Ek wil nog 10 kilogram verloor. En ek is so geïnspireerd. Julle sien waarmee ek sukkel. Hierdie. Kyk nee man, ek bly by die see. Hoe kan ek nou so op die strand gaan loop? Hier kan ek nou nog so bietjie maak asof ek so niks het nie, met hierdie laprokkies. Maar ek wil nie wegsteek nie. Ek wil die ware ek uitbring. Ek wil mooi lyk. Ek wil gelukkig wees. Ja, ek wil regtig blom, sodat ek blomme vir ander kan gee. Ek wil ander ook gelukkig maak met my vriendelikheid en my liefde en my geluk. Maar ek kan dit nie hê terwyl ek nog so lyk nie. Ek is skaam. Kyk hier, kyk, dit is wat hulle van praat natuurlik. Kyk hoe lyk dit hier. Ag nee man, ek wil nie so lyk nie. Ek wil 'n challenge doen. Kom ons werk almal saam. Ons word almal maar. En ons word almal mooi. Baie dankie. En ek hoop ek kan julle almal nog eendag ontmoet. Dankie Marius, jy kan maar vir ons die ding afsit.